Want dis ons land, dis ons taal, en sonder soek aan ons gaan stories waar we lewe in die duine hooggebouw uit sand, die helder see en die goue straat, die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golwe val, ons land, ons taal. Welkom in Kletskompas se voorreis. Drikus Coetzee is sekerlik een van Namibië se heel bekendste fietsryers. Komende maandag gaan ons 'n lang onderhoud met hom speel wat Kletskompas opgeneem het. Vandag gaan ons net vir jou so klein lusmaker daarvan wys. Die Europese Unie is al 'n tyd lank betrokke by Namibië om volhoubare verskaffingskettinge te verseker in die visbedryf. Ons deel later in die program ook 'n verslag oor hulle jongste besoek aan Namibië die afgelope Desember maand. Bly ingeskakel. Hier is sy nuusredakteur van Republikein en Reed Lamprecht. Hallo Dani. Dit is donderdag en die 22ste Februarie 2024. Net gou ietsie uit die leiberig van Republikein vandag gaan oor Stad Windhoek se munisipaliteit wat 'n gekwalifiseerde mening van die ouditeur-generaal ontvang het. Dit is vir die boekjaar geëindig 30 Junie 2021. So dis nou al so klein rukkie terug nou en weet van die goed wat die ouditeur-generaal oorklaas. Byvoorbeeld daar's nie behoorlike rekord van privaat openbare vennootskappe nie. So 'n paar 100 miljoen. Se behuisingsfondse wat daar niks oor blykbaar beskikbaar is nie. Ja, wat hulle nie van rekenskap kan gee nie. Ja, en ook winste op grondtransaksies. So dis maar wanneer die ouditeur-generaal kom en sê ek kan nie eintlik onderskryf dat hierdie state van julle heeltemal korrek is nie. Maar meneer Moses Matai, ja, nee, hy sê iets anders. Hulle werk daaraan. Hulle so kos oude dop, let wel, dit is ook dis 'n opinie of 'n reaksie van die munisipaliteit, so dit is nou nie hoe kan ek nou sê, 'n gechapte auditeurverslag nie, so kom ons kyk wat sê die verslag volgende jaar, of alles gebeur het wat hy sê. Ja, hy beweer dat meeste van hierdie probleme het hulle reeds aangespreek en opgelos. Nou jy skryf nou opnuut oor die avontuurwedren wat in Mei maand, soos in baie ander lande in die wêreld al, of 'n handjievol lande, ook na Namibië toe gaan kom. Dani, ek wil net weer terugkom, jy het nou net gepraat oor 'n onderhoud wat julle met Drikus Coetzee gaan uitsaai, Maandag, en dan net 'n gedeelte vandag. Daar is mense, Dani, anders as ek en jy, wat bergreekse en riviere en goed is hulle ding. So hulle noem hulle uithou atlete en dis nou adventure racing. Dis 'n wêreldbekende resies wat nou uiteindelik ook nou in Namibië vir die eerste keer gehou gaan word. Dit behels 'n span van 4 persone en jy het 500 km. Jy kan dit op jou eie pas, so daar's nou nie 'n tyd dat jy moet begin nou Maandag en jy moet Woensdag klaar wees nie. Dit skop af 28 Mei, begin dit by die Seilagklap in Walvis Bay.
En die 500 km, hulle het nou nie die roete bekend gemaak nie, maar sluit nou van die woestyn, berge, alles in. So jy roei, jy hardloop, jy ry bergfiets en persone wat dan nou kwalifiseer, is dan nou ook ingeskryf vir die wêreldkampioenskap in Ecuador, ja. So as jy tyd het daar nie. Ja, as ek tyd, maar dit werk nie soos 'n aflos nie. Nee, glad nie. Maar moet die span dan by mekaar bly? Die span moet heeltyd, Heidi Miller wat die uitvoerende hoof is van Adventure Racing, die wêreld maatskappy, sê dit fokus baie sterk op uithou vermoë, maar ook spanwerk. So jy moet sorg dat die 3 ander ouens saam met jou net so fiks is en ek dink dit is baie, sy praat ook baie van, jy leer ken jouself en ek kan nogal dink, dit toets jou, maar jy's as 'n span saam, ja, so almal moet alles saam doen. Oor berge en in dale kan mens nou letterlik sê, dis ook die hooffoto's op die voorblad, so 'n bietjie meer sport en avontuurgerigte storie, maar Henriette, ja, daar word reeds geoefen in die hoofstad se strate vir die groot gebeure van Vrydag, Saterdag en Sondag, soldate op straatkruisings en dis meer in die media, jy weet, soos julle is absoluut gerad en daar's groot beplanning wat agter die dekking van so 'n geleentheid ingaan. Groot beplanning, 'n geweldige baie werk wat ingaan in dit. Die groot frustrasie op die stadium, en ek dink is van die publiek ook, is ons weet nog nie presies wanneer gebeur wat nie. Ons weet daar's 'n optog môre waar skoolkinders by betrokke is. Natuurlik Saterdag se diens by die Onafhanklikheidsstadion en dan natuurlik Sondag se begrafnis, maar ek wil ook net noem die oomblik as die media weet, ons verwag of ons hoop dat die ministerie van inligting sal vanmiddag met hulle gebruikelike perskonferensie vir ons presies sê wanneer gebeur wat, en mense wil natuurlik ook weet watter strate is toe. So ons het nou net op ons nuustelefoon 'n videoklip gekry van Dani, nou moet jy my reg help. Dis nie Kaspers nie, maar dis militêre voertuie. Dis gepanterde voertuie. Ja, dis kom ek sê hulle oefen, Ja. Wat nou al klaar in strate beweeg. So ek stel voor mense as hulle nie self die byeenkoms bywoon Saterdag nie, stok die yskas en volg dit op NTV. Ook 'n versoek om versigtig te bestuur natuurlik. Veiligheidsredes speel ook maar natuurlik 'n rol dat hulle dit eers laat gaan bekend maak. Ja. Maar ek dink die hoofroete vir Vrydagoggend kom daar uit Katatura deur Onafhanklikheidsrylaan en dan Mugabe rylaan tot bo by die parlementstuine. Dit is minstens hoe dit lyk volgens die oefeninge wat volgens die oefeninge. Dankie Henriette. Dankie Dani. Kom ons kyk wat het Lofty geteken vir vandag. Hoe gaan die weer lyk op 23 Februarie 2024, 'n Vrydag is op die drempel van die naweek. Hier is die vooruitsigte vir die hoofdorpe in Namibië. Daar op Ruacana in die noordweste 24 met 'n maksimum van 38, 39 op Rundu en 40 op Enhana. Oshivarongo is 23 grade vannag met 'n maksimum van 36, windhoek 20 en 34. Swakopmund 16 en 18. In die suide Rehoboth vannag 22 met 'n maksimum van 35, Aranos 38 en op Arjansvlei 39 grade. Hier is 'n kaaskop, daar is leeuwkop en hierdie kaaskop kom Namibië toe. En ik zie zo uit. 1 maart speel ik in Windhoek, 2 maart in Swakopmund.
Windhoek is deel van die woordfeest. Ik is een man van taal, van eigen taal, mijn mastertaal, die Nederlands, het Afrikaans leer kennen. Ik is mal van die taal en ik is mal van zing. En ik is mal van Namibië. Ik heb een paar liedjes daar geschreven, waaronder in Koolmanskop, wat ik graag een keer daar wil komen spelen. Ik is daar, 1 en 2 maart, Stefbos in Namibië. Met die golven van ons land ontstaan. Hulle noem hom die masjien Drikus Coetzee ultrafietsryer van Namibië. Sportverslaggewer Tielman van Lille het 'n lang onderhoud gevoer met Drikus. Ons gaan dit maandag uitsaai, so moenie daardie episode misloop nie. Hier is net so 'n paar minute van die gesprek. Dit is absoluut ongelooflik waar mens met absolute wilkrag en dissipline jou liggaam, iemand soos jy wat nou al hierdie soos die resies laas jaar wat jy in 47 ure klaar gemaak het. Maar dit was op grondpaaie gewees. Hierdie was oor berge en dale. Drikus, vertel vir ons van die laaste dag, wat het gebeur, hoe wat jy geval het en wat jy blackout gehad het en so aan, want dit is absoluut verstommend, dat jy eintlik vandag hier so sit vir my, persoonlik. So. Ja, so die belangrike is, ek het daai halfuur geslaap op daai bank, en toe soos van daar weer eens nek aan nek daar uit. Dis na checkpoint 3, so ons beweeg nou na die einde van die resies toe. En ek het in die aand, dit was die vroeg die oggend het ek daar gelê en toe ek weg. Toe ry ons die hele dag, daai volgende aand, dis nou die 4de nag wat ek nou van praat. Het ek weer langs die pad sommer net 'n halfuur of 20 minute gaan lê. Toe voel ek die 20 minute is nie genoeg nie. Toe lê ek nog 'n 25 minute. En dit is toe wat Ulrich, die ou wat derde is. Ja. Toe ek daar lê en my alarm gaan af en dis tyd om op die fiets te klim, toe hoor ek sy ketting bo op die berg. Toevallig het dit so uitgewerk dat hy toe op daai stadium wat ek moet wakker word, is hy by my. So toe is hy voor my uit, op 'n stadium toe ek derde. En toe ek wakker raak, toe begin ek omjaag, éventueel toe vang ek hom, gaan hom verby. En toe slaat ek weer 'n diep moeilike patch hier so 3 die oggend wat ek fisies net nie meer kon nie en my fiets net op die pad neersit, net langs die pad lê, 5 minute my alarm aangesit, 5 minute vasgeslaap en weer aangegaan. En ek het so aangegaan vir nog 'n uur, toe voel ek dieselfde gevoel, toe doen ek dieselfde weer 5 minute, en toe na daai, toe sien ek weer sy lig, toe hy my weer ingehaal van agteraf. Toe sien ek sy lig onder die berg en dis toe wat ek net besluit het, Drikus, jy is hier om hierdie ding te wen. Jy gaan nie settle vir derde nie. It's all or nothing van hier af. En na daai punt het ek het in my kop gehad dat dit nog 130 kilos is na die eindlyn toe. Want ek het nie geweet, ek kon nie lekker die somme bymekaar sit nie. En toe begin ek hard ry en toe begin ek, jy weet, die limits klaar baie push. En op daai stadium was Justinus 25 kilos. Hy het 'n 25 kilo voorsprong gehad. En toe begin ek hierdie engine van my bietjie ref. En so toe ons kom op, maar ek het gedink is 130 kilos en dit was eintlik nog iets soos 280 kilos einde toe. En toe ek kom op 100 kilos om te gaan, toe sien ek maar, hoor ek maar, ek is net 12 kilos agter hom. So toe het ek van 25 kilos af ingery na 12 kilos toe. En op 100 kilos om te gaan, toe gaan ek basies in 'n all or nothing mode en 'n time trial en my hele spiere pyn, van innerlike pyn binne, my longe pyn, maar ek het net gesê ek gaan all in. It's all or nothing now. En op daai stadium het ons 100 kilos gehad om te gaan. Ek het gedog in my kop, ons het 60 kilos gehad om te gaan en dis die einde van die resies. So in my kop het ek gedink, dis vir my moontlik om 12 kilos in te jaag in 'n periode van 60 kilos. So toe gaan ek bitter diep en toe ek nou aankom by die dorpie wat ek gedog het is die einde en ek soek die hotel en goeders en ons is deur die hele dorp en alles en ek kry nie die hotel nie en ek stop maar nog een keer om my navigation te kyk en te kyk waar is die hotel
Ja, toe ek weer wakker word, toe ek langs my fiets en toe ek uitgepaas. Hallo Namibië, ons is by die kus en ons is lid. By die verslag. Okay. Okay, so yes. Please, today you make sure that we are fed. Sorry, ek as nie. Volhoubare verskaffingskettinge vereis dat almal in so 'n ketting van die begin tot die einde aan alle wetgewing en ook internasionale standaarde voldoen. Die Europese Unie bevorder hierdie beginsel en was in Desember 2023 op 'n gesamentlike opvolgbesoek in Namibië om te kyk hoe vaar die land met hierdie beginsel in die visbedryf. The project is called Sustainable Supply Chains to Build Forward Better. It's a global project. It started in 2021, and in Namibia it's focusing on the fisheries sector to ensure decent work in the fisheries sector. The Ministry of Labour, Industrial Relations and Employment Creation drew its mandate from Article 95 of the Namibian Constitution, and which is implemented by the Act of Parliament. In these terms, one of them is the Labour Act 11 of 2007. Being the Director of Labour Services responsible for enforcement of the Labour Act in terms of basic condition of employment and occupational safety and health, it is our responsibility to make sure that the mission of the ministry, which is ensuring harmonious labour relations in all economic sectors within Namibia, is realized by enforcing the law and making sure adherence with the law through either inspections that we do routinely, or is it handling of labor complaints in terms of basic condition of employment and occupational safety and health. We are in Walvis Bay at one of the fishing companies, and we are here to do a joint inspection among the three competent authorities. So now we are the three authorities here: the Ministry of Works and Transport, Directorate of Maritime Affairs, as well as the Ministry of Fisheries and Marine Resources, and also the Ministry of Labour. All right, and we are here from the Ministry of Fisheries, where we are conducting inspection, where we are overseeing that all our laws that are in place, our books, the regulations, the Marine Resources Act, and the log sheets are all in order. What we basically were doing from last year up to this year, we were conducting inspection. To start off briefly, maybe just to indicate that previously, before we get the technical assistance from the ILO, we as labor inspectors, both for basic condition and health and safety, we were limited in terms of we could not enter vessels. We could not go and board vessels to inspect. We relied on information that was coming from factories, from the shop stewards, because of the limitation. So when the in-depth analysis was done, one of the gaps that was there, it was now the lack of inspectors for them not to board vessels. Imagine it's you as an employer faced by the three authorities, and each of them are making sure that you adhere to those laws. It then brings you to the level where you will vow to make sure that most of your things, if not all of them, are in compliance with the law. Otherwise, you will be compounded, and it's
it's a loss of income because you have the crew on the vessels, and sometimes you'll be told to let them disembark until you correct this. The outcome we expect from this joint operation that we continue to do the joint inspection, because actually it gives us also room to improve and to see where we need to improve. We are also learning from each other, from different directorates that the three entities that are involved in this industry. This inspection of 2022 resulted in 12 vessels being inspected, and that means we have touched the lives of over 300 seafarers, which is fishermen, and over 200 fishery workers in those companies, and managers also, which are the chief mate, which are the engineers of those vessels, because we have picked up some of them had no understanding of our Namibian laws, because some of them are foreign engineers and or captains, and doesn't really concentrate in making sure and understand our law. So it really bring about a good understanding. We have observed the improvement in this year inspection, and it have strengthened our relationship as players in the sector. It's really a milestone that we are trying to achieve in terms of we want to achieve a high level of compliance in the fishing sector. At the same time also is just to strengthen and promote adherence in the sector. And the other issue is to also continue and verify that the hand of three authorities bring together can bring about advanced detect of non-compliance and better remedials of how to deal with those non-compliance. At the end of the day, we are trying to make sure that in our fishery sector, there is zero child labor, zero forced labor, and zero labor unrest. And you can only achieve that when you are enforcing the law, when you are educating and bringing about awareness of those that are operating in the sector. And in the end, that will bring about also productivity and business sustainability. Through the request of the Minister of Labour, Industrial Relations and Employment Creation, we were requested to support them in the promotion of the variation. And as a project, we managed to come up with pamphlets and small leaflets like this one that I'm holding on the variation. We are busy distributing these ones, and this variation is for the Labour Act that the fisheries stakeholders requested to vary from the Labour Act, as the fisheries sector operates differently from other sectors. This is something that is educational for the fishers to also learn. Môre kan jy weer uitspeel saam met Henriette en Jomery. Nou, sonder om enigiets te verklap, hulle gaan 'n kunsie vir jou wys waarin sterk spiere en soepelheid